I know it's an important set piece, but the detail is overwhelming at times. Goeie lynstaan spel. Koen Baker, oh, hulle het vir hom sien kom. En dan sa so 'n bietjie twyfel in die gimnasium geleedere. Die eerste span tenniskaptein Henry van Zyl, agste man van gimnasium. Te maklik bewerkstellig hulle manne oor aan die buitekant. En die gevaartekens wat loer vir Afrikaanse Hoërseunskool, en hier is Thomas Saunders. Gepraat van Thomas Saunders. 'n Vetgesmeerde blits uit die laaste vesting. En die eerste punte behoort aan die Buksie wat verlede jaar ook eerste span gespeel het. This stage, so their defensive breakdown, their arrivals there, also just edging Affies a little bit. Dis Thomas Saunders se 3. Hoeveel keer het hy nie al die bal in hand gehad nie? Els. Twee stryd tussen hom en Whitehead, 'n lus vir die oog. Die hoofseun van Affies na Luan Bitzer. Strafskop voordeel vir die Witbulle. Els wat ouder gewoonte hard werk. Vir die Roberts, hy sien spasie en daar trek vir die Roberts. Eerste punte vir die Witbulle. En Pretoria op hulle voete. Ja, is Ruben Venter wat na die pale gaan korrel. Hy mors geen tyd nie en is 7-11 hier op die hoofveld van Afrikaanse Hoërseunskool. Little chip kick there, which was the build-up of pressure from him. Boyse. Ruben Venter wat inneem vir Affies. Die agste man Janu Geyse. Is 14 Witbulle teen 15 besoekers van Paarl Gimnasium op hierdie stadium. Roberts. Reguit gemaak deur Ruben Venter. Hier is moeilikheid vir Gimnasium. Dandrey Brink met die 14 op die rug terwyl hulle 14 op die veld is. Ruben Venter is geniaal. Slegs 2 punte tussen hierdie spanne en dan die Suid-Afrikaanse skole rugby foutjie. Dit is 15-14. Groot oomblik in hierdie kragmeting. Boyse sien die spasie aan die steelkant. Nog 'n 3 vir Mikael Boyse. Aan die brand in 2026. Been a bit vulnerable and paying the price. Diep afgeskop. En die einste Boyse wat in die hande kry. Sy stert is meer as net spreekwoordelik in die lug op hierdie stadium. En dan Affies. Oorhuiwerig met daardie loskram. Gim se voorsprong is 7. Boyse. Goeie duikslag op Dirk Hugo in die middelveld, maar nog 'n strafskop. Tref hom goed. Die vla wat omhoog skiet. En skielik is die verskil tussen die twee spanne 10. Hulle moes baie lakwerk gedoen het in haar eerste helfte. Roberts. Charles Els, stormram. Goeie eerste helfte gewees vir die hakker. Moenie glo wat jy daar op jou skerm sien nie. Affies het 'n geel kaart gekry, maar Paarl Gimnasium beslis nie 'n rooi nie. Gimnasium met balbesit vroeg in hierdie tweede helfte. Agter die rug is dit Hugo Koen Baker wat reguit maak. Fantastiese spel Paarl Gimnasium. Hulle draai die krane oop vroeg in hierdie tweede helfte. En die Buksie Thomas Saunders. It saw Gim get over the line yet again to take a commanding lead. An ominous lead in this game. Almost another score. But Affies hang on. Turnover at the line out again for Gim. Really have coped against this Affies pack today. Koen op die voorvoet, Fop aangee, so byna slaan hy 'n bres. Henry van Zyl oorslaan aangee. Sonders. Nog 'n fantastiese vertoning. Hierdie heelagter van Paarl Gimnasium. Thomas Sonders. Schulze. 'n Man wat in 2025 ook in aksie was vir Gimmies se eerste span. Kyk net daar, Ariane van Baker en Key. Thomas Sonders. Driekens. Fenomenaal. Ja, nee, fantasties. Sonders se vaart een te veel. En is hierdie Witbulle span. In hierdie eerste 47 minute is dit 'n duidelike waarskuwing aan al die skole spanne in Suid-Afrika. Paarl Gimnasium het meer as net herstel van haar skoknederlaag teen Stellenberg vroeg in die seisoen. Hulle is op hulle snykant hier in Pretoria. Centimeters kort. En dan sit Boyse wat aanslaan. Paarl Gimnasium onder die afrigting van voormalige Springbok Pieter Rousseau. Hulle soek na krakie in die mondering van die Affies pak, vind dit. En meneer Vermeulen ken die 3 toe. Affies met plaasvervangers nou op die veld. Morney besit, omgekeerde besit. Hier Perre vir die Witbulle. Sonders. Kom maar gemaklik verby Estian Marx. Hy is 'n moeilike kalant om in toom te hou. Thomas Sonders, so ook Corne Niemand. Lostrio van Paarl Gimnasium wat die botoon voer. Koen, spasie vir Gimnasium. Is 'n rugby kliniek op die A-veld van Affies. Die studente is Affies en die leermeesters Paarl Gimnasium. Suzuki, do they get it for free then? What happens? Goeie lyn staan besit teen die grein. Stroper Kloete aan die steelkant. Nee, die rigting word verander. Koen Baker met die foppan gee, hy het gewag vir Sonders op sy skouer. Een van die beste vertonings tot dusver van die jaar in skole rugby. Koen. Oh, die aangee, dis 'n hoë vlak van kuns in Pretoria. Malan Moster, die graad 11 vleuel. Myself, I really thought that Affies were in this contest today. I think that's the joy of this season. It's just really open. It's on the day between the teams. Een man hier moes uitsonder vandag, gaan sou die heel agter Thomas Sonders gewees het. Maar ek weet James Winstanley hou van die voorspelers. Tussen haar die voorhoede was daar nie veel beter as Charles Whitehead. Ja, hakker van Paarl Gimnasium in my opinie nie. Maar die Witbulle met Rico Du Plessis en Estian Marx op sy skouer. Die sterke Estian Marx wat uiteindelik deurmars. Sy pa vir 3 jaar vir die Witbulle gespeel. It's one of the rare occasions that Affies have won the one versus one challenge. Come have been outstanding in their defence. Ek sê jou wat, James Winstanley. Be one of those season-defining games for him. A lot of money's gone into the bank today. Their balance, their savings account is looking very healthy all of a sudden. Meer as, maar die rolmaalbeweging van Affies. Regheid gemaak. Voorspelers kom om die hoekie. Els. Hy het absoluut alles in die stryd gewerp vandag, so ook Janu Geyser. Voordeel vir 'n hoë duikslag. Marx teen die grein. Estian Marx. Neransius Vermeulen tevrede. Sy tweede in die laaste 3 of 4 minute. In Kreerhuis in Versagiestraat in Pretoria. 'n Bakermat van Suid-Afrikaanse skole rugby, maar vandag word hulle op hulle baadjie gegee op hulle tuisveld. 'n 50-tal en is Louis Koen en spanmaats wat fees vier. Die leerders van Paarl Gimnasium neem die A-veld vanaf hier op Orings. Absolute kookwater rugby deur die Parelreus.